Praat jy van geschiedenis, cultuur, erfenis, kunst en wijnmaak? Dan praat jy van Mirati Wijnkelder, een plek wat inspireert. En dit is waar ik bij wijnmaker Ryk Melk kuier. Henny Oukamp skryf: In die herfst sit ek 'n onweerstaanbare drang om Mirati toe te gaan. Die melancholie, die soet verbygaan van die seisoen, herklink in die plaas se naam. Alles hier is organisch. Dit voel asof die kelder 'n verlenging van die natuur is. Die reuk van die aarde, hout en blare. Ryk, dit is hier waar jylle die redelike onbekende Verdilo geplant het. Is ons 'n Portugese variëteit daar van Madeira? Inderdaad, correct. Verdilo is begin destijds in Portugal, daar vanaf die 15e eeuw het het al geplant daar so. Daar is natuurlijk jaren later ook die druifsoort aangeplant in plekke soos Spanje vooral. Ek het net gevind, het is 'n interessante variëteit vir ons om te gebruik. Maar jylle het ook baie sukses behaal met Verdilo. Dit was een van die variëteite in een van jullie icoonwyne. Ja, maar correct. Ons gebruik die Verdilo in ons witversnit. Ons die wijn vernoem na Laurens Kamfer, wat die eerste eienaar van Mirati was. Hy het 'n baie mooi geschiedenis en hoe hy die plaas bekom het en sy lewe daarna. En in hierdie wijn gebruik ons nou natuurlijk die Verdilo waar ons Chenin Blanc gebruik met die Verdilo en 'n bietjie Viognier en 'n klein bietjie Sauvignon Blanc. Het is voor mij fantastisch die heuning geure van die Chenin Blanc. Maar die Verdilo wat deurkom, geef ons die duidelijke, amper so van een roosblaar geur. Ek soms laat my herinner aan een Turkish Delight. Als je daar in Bodrum op een skip sit en je kou en een beetje Turkish Delight, die geurprofiel kom baie sterk deur. En dis wat die Verdilo vir my geef. Saam met al die verantwoordelijkheid moet jy toch zeker tyd vir jouself vind. Ja, ek ben ook nummer 1. Jy sien nou, ek deel vir julle 'n bietjie van die paradijs waar ons bly. So elke oggend as jy opstaan hier in die hemel is blauw, die berge is mooi, die lucht is helder, vars, die water, het boorgatwater is fantastisch. So al die goed is ek mee bevoorreg om hier saam te lewe. Die ander klein goedjies wat natuurlijk as jy wil weggaan of so, jy weet, fietsry, bergfiets, daai type goeders, gaan roei in die see, gaan kyk na kunstuitstallings, daar het jy goed, geef vir my baie, baie genot. So, ek kry kans daarvoor, ja. Na 400 jaar van liefde vir die grond en wijnmaak, is het 'n wijnmaker soos Ryk Melk, wat die traditie en erfenis van Mirati op sy wynetikette laat voortleef.